Een hartelijke goeiemôre en baie welkom bij nog een kracht vir jou dag. As ek vanoggend hier by die deur uitstaar by die kerk en ek kyk op en dan sien ek die bewolktheid en dan voel ek die koeligheid in die lucht, dan raak ek sommer opgewonde want dit voel of het gaan begin reën, dit voel of die seisoen besig is om te draai en ons kan nie wag om te sien wat gaan gebeur nie. Maar ek wil vandag vir jou 'n vraag vra, wanneer laas was jy 'n toeskouer gewees by 'n geleentheid? En dalk iets soos 'n sportgeleentheid. Ja, ek weet dit was voor die inperking begin het, maar was het nie lekker gewees om as toeskouer op te daag by 'n plek en regtig vir jou span te kan ondersteun nie, en vir hulle te kan skree nie, en wanneer jou span wen, om trots te staan en trots te wees, om te sê, dit is my span wat gewen het. Maar wanneer laas was jy 'n toeskouer by 'n plek gewees wat meer op die spel was as net een wen? Sien, ek onthou op school, en dit is many moons ago, was daar geleentheid geweest wat ons as school elke jaar een groot rugbywedstrijd gehad het. Hierdie wedstrijd was die graad 12's geweest, die matrieks geweest, teen die rest van die school. En daar was breakrides betrokken, want die span wat gewen het, kon gesê het, ons is die beste van die school. En die verloorders moes elke jaar, moes die manne, die seuns, moes hulle haar borselkop sny met die nummer 4 kammetjie. Kyk, dit is nogal kort. En die nadeel van dit was, dat het gewoonlik was, so paar weke voor die matriek afskeid. So wat beteken, jy as matriek, het jou eer op die spel, en jou hare. Want glo my, die meisies wat hare mooi maak, en met een mooi rokker aankom, wil nie saam met een borstelkop, wat lyk soos een tronk voel, opdaag by die matriek afskeid nie. So jy het baie meer op die spel gehad. En ek onthou die dag, toe ek matriek was, toe ons die game gespeel het, ons het seker gemaak, ons het die beste rugby span op die veld gehad. En al die graad 12's was daar. Almal was reg om te ondersteun en te skree. En jy het, man, as daar geesbeker was, het die graad 12's op die kantlijn het verseker gewen. Ons was so opgewonde om daar te wees en jou span te ondersteun, want jy het meer op die spel as net hier. En as jy van my kom kuier na die tyd en 'n koppie koffie drink, dan sal ek vir jou my matriek afskeid foto's wys, waar ek baie trots staan met 'n bos hare. Ons span het daarom gemaak daai jaar. Soos meeste van die matrieks daai jare. Maar terwyl ek die naweek 'n stuk lees, toe lees ek 'n gedeelte van koning Josafat, waar ook meer op die spel was as net te wen. Ook meer op die spel was as net eer. Sien wat besig om te gebeur, Josafat was die vierde koning van die suidelike ryk van Juda. Nou as jy onthou dat jy die konings gehad, jy het vir David gehad, en eers vir Saul gehad, en toe Isiboset, en toe David, en toe Salomo, hulle was die konings gewees van die suidelike ryk, ach, van die hele Israel. En met Salomo, toe split die ryk in twee, in die noordelike en suidelike deel, en Josafat was die vierde koning van die suidelike ryk, en eigenlijk was hy die agste koning gewees, as jy dan so wil opgaan. En hy kom te hore, in sy regeringsjare, hoor te hore van, dat die Moabiete, die Ammoniete, en die Meniete, allemaal op pad is om te kom oorlog maak teen Juda. Nou, onmiddellik dis die drie grootste nasies in die omgewing wat samensmelt om met 'n klein deel van Juda, omtrent 3/4 van die stamme van Israel, oorlog te maak. En hy weet, hierdie is nie net, ons gaan oorlog maak en ons gaan wen of ons gaan verloor nie. As hierdie mense ons gaan wen, in Engels gebruik, het gaan 'n extinction event wees. Juda sal nie meer bestaan nie, die volk Juda sal glad nie meer bestaan nie. En hy kom en hy sê, hy roep 'n vasdag af, wat die hele Judea allemaal by mekaar moet wees, en vas, en bid, en die Here vra vir leiding. In 2 Kronieke 20, vanaf vers 15, kom hy en hy sê, ons lees en sê, toe kom die gees van die Here in die midde van hierdie vergadering, nou dit is wel besig was om allemaal saam te vas en te bid, en hy kom op Jezreel. Nou, ek het die man sy naam gaan opsoek en sê, maar wie was hy gewees? Was hy 'n groot profeet of iets? En weet jy, ek kan niks oor hom opspoor nie. Behalwe net die volgende sinnetjie wat sê, hy is die seun van die seun van die seun van die seun van, en hy is die seun van Leviet. Wat beteken, hy was van die Levitiese afkom, ons beteken, hy was profeties gewees, hy kon profeteer, hy het gesag gehad om te kom praat met die volk. Maar dis al wat ons van hom hoor, so dis hier 'n baie belangrike persoon gewees nie, maar die gees van die Here kom op hom, en God gebruik hierdie, amper sê, onbelangrike persoon, en hy sê die volgende, hy sê, luister, almal wat uit Juda is,
en inwoners van Jeruzalem is, en koning Josafat. So allemaal wat een belang het bij die oorlog wat gaan gebeur, allemaal wat iets op die spel het, luister. Hij sê, so spreek die Heere aan julle. Wees niet bevrees of verskrik van wie die groot menigte nie, want die strijd is niet julle saak nie, maar die saak van God. Ek gaan het weer lees, hy sê, wees niet bevrees of verskrik van wie die groot menigte nie, want die strijd is niet julle saak nie, maar die saak van God. En sien, dit is wat ek vandag vir jou wil sê, ek weet niet wat jou bekommernis is nie, ek weet niet wat, waarmee jou struikel is, ek weet wat die groot berg voor jou is, maar ek wil sê, moet nie bevrees wees nie. Hierdie saak is niet jou saak nie, hierdie saak is die saak van die Heere. So jy kan achter oor sit en sê, die pastoor het gesê, ek kan achter oor sit, die Heere gaan my battles vir my fight. Halfpad, hierdie helfte gehoor. Wat deel van het is, is koning Josafat en die hele volk het Godse teenwoordigheid gaan soek. Hulle was op die plek wat God wil gehad het, hulle moes wees. Hulle het gesê, Heere, wat wil jy moet ons verder doen? En toe kom die Heere en sê, ek sal vir jou beklei. Laat my denk aan Daniel en die leeuke, hulle story wat ons van kinderjare af al gehoor het. Nou, Daniel het gesê, ek sal glad nie my knie buig voor een aardse koning nie. Ek gaan slechts die Heere my God aanbid. En julle weet wat gebeur het, Daniel was gevangen geneem, en hy word voor hierdie koning wat die wet gemaakt het gebring, en die koning staan ook, hy sê, ek is ook net 'n toeskouer op my eie wet. Die wet is gemaakt, die wet moet volbring word. En Daniel word in die leeukuil gegooi, maar God gesê, hierdie saak is my saak, nie jou saak nie. En God stuur en die engel sluit die bekke van die leeu, en Daniel het niks oorgekom nie. Een paar hoofstukke verder lees ons van Daniel's drie vrienden, Sadrach, Mesach en Abednego, precies dieselfde. Hulle word geneem en word skuldig bevind, en sê, julle gaan ter dood veroordeel word, julle gaan in die vuuroond gegooi word. En God stuur weer eens een engel, en sê, dit is nie jou saak, dit is my saak. En God kom, en God bring uitkomst, daar het nie eers een haarkie van die arms geskroei nie, hulle het eers na rook geruik nie, maar toch die mense wat in die vuuroond gegooi het, het doodgebrand. Ons lees verder van 2 Kronieke 20 vanaf vers 16. En God geef vir hulle opdrag, nadat jy op die plek is wat God wil jy moet wees, en die woordig is, kom en hy sê, met die volgende, hy sê, trek môre af teen hulle. So julle as volk, koning Josafat, vat jou soldate, wees gereed en trek op na hulle. Hulle kom op die hoogte van Hassan, en julle sal hulle aantrek, en aan die kant van die dal van die woestijn wees. Beteken, julle sal hulle daar vind, waar hulle moet wees. Vers 17 kom en sê, julle hoef daarby nie te veg nie. So die opdracht van God sê, jy hoef nie te veg nie. Hy sê, maar staan gereed. Beteken, staan reg met jou skuld, met jou swaard, met jou spiet, staan gereed, maar staan, jy hoef nie te veg nie. En bly staan, en hy sê wonderlike, aanskou die redding van die Here by julle Juda en Jerusalem. So God sê, jy moet gereed staan vir oorlog, maar jy moet nie oorlog maak nie, maar jy moet staan, en God sal vir jou oorlog voer. Jy is net 'n toeskouer van dit wat God besig is om te doen. As jy verder gaan lees in 2 Kronieke 20, dan lees ons van na die oorlog, waar die volk gestaan het en aanskou het, hoe hierdie drie groot magte teen mekaar beklei het, het koning Josafat en al sy soldate na die tyd vir 4 dae lang die byt by mekaar gemaakt. Alles wat gebring sien, hierdie drie nasies wat gekom het, het oor afstand gekom, en hulle het oorlog geplunder waar hulle gegaan het, om het recht te maak, om te kom oorlog maak teen Juda. En die koning het vir 4 dae, saam met sy manskappe, die byt wat hulle saamgebring het, by mekaar gemaakt. Sien, as God vir jou veg, dan los jy net waar jy was, en sê, jy het nou gewen en klaar nie. God geef jou meer, as wat jy nodig het. Hulle het meer skatte by mekaar gemaakt, die er niks te doen nie. Ek wil graag afsluit met die versie van Exodus 14 vers 14 wat sê, die Heere sal vir julle stry, julle moet stil wees. Ek weet nie wat jou omstandighede is nie, ek weet nie waar jy self bevind nie, maar as jy in die voete van die Heere sit, gaan die Heere vir jou sê, ek sal vir jou beklei. En die Heere gaan jou beter na die tyd los, as wat jy voor die tyd in die situasie was. Kom en sluit die oor. Vader, wat 'n voorreg om te weet dat ons nie self hoef te beklei nie. Wat 'n voorreg om te weet dat ons hier ons hand aan 'n swaard of 'n spiets moet sit en ons eie
ons eie gewin probeer iets inkry nie. Vader, u sê, as die saak daar is, Vader, u sal vir ons intree. U sal vir ons opstaan. Ons saak sal u saak word. En Vader, na die tyd gaan van u ons seën met meer as ons gehad het. Vader, ek weet nie wie moes die boodskap vandag hoor nie. Ek weet nie wie dat onregverdig behandel word nie. Maar Vader, mag hulle weet, hulle moet stil wees en weet, dat u sal namens hulle die fight. U sal namens hulle die oorwinning behaal. En u sal hulle uithaal, en hy daal van doodskaar weer waar hulle is. En Vader, u sal die tafel voorberei vir ons teenstanders, sodat hulle kan sien hoe die Here ons seën. Mag ons elkeen vandag by u voete bly en sê, Here, neem ook my fight op en beklein namens my. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê en mag jy weet die Here is vandag saam met jou en die Here gaan namens jou beklein. Geseënde dag tot môre. Wees geseënd.